crossbow with the explosives. Any heals? Hier sy medkit hier binne. Hier, in, rechts. Daar is by die deur rechts. Daar is daar medkit. Net rechts van die deur. Daar is hy, kom blitz. Kom weer! Dan is een Scottfield, Swift. Moet hem met die reload nou, dit is een Swift. Die verloor ammo as jy hem reload moet nog binnen. Get out of battle. Get out of battle. Jy nou nou wil hier staan waar ek kan oopmaak. By die deur, by die deur. Nee, die achter deur, die deur. Het hem gesien. Hy gaan hem oopmaak en jou fucking skiet. Tom, jy kort help. Hier binnen is hou. Waar is hy? Nice. Nice shot. Oei, jyre. Ek sien dit, wapels. Terwijl hulle die ouwens fucking roer. Dan kry wie ook al die is, dan is ek. Dis is. Yes. Fuck. Oei, yes. Oei, gat op het wat.